Liewe hartsvriendin, hierdie amper afgelope vreemde 2021 het ons genoop om met nuwe oë na die lewe te kyk. Ons besef dat dit wat in die verlede dalk vanselfsprekend was, meer waardeer moet word. Soos die koestering van geliefdes, die saamwees en geesgenootskap van DK vriendinne. Ons harte is gevul met dankbaarheid vir soveel seën en genade. Ek kry vanoggend 'n boodskapie van 'n vriendin oor Matteus 2 vers 2. Sterrekundiges het die ster gesien, hulle berekeninge gemaak en doelgerig op 'n reis gegaan om die koning van die Jode op te spoor en aan hom eer te bewys, om hom te aanbid. Hulle het dit ook reg gekry. Laat hierdie verhaal jou motiveer om met meer aandag te luister na wat die Here vir jou sê. Kom ons reis ook gedurende hierdie feesseisoen soekend en doelgerig na God, nes die sterrekykers met Jesus se geboorte, sodat ons hom kan eer, aan hom hulde kan bewys en hom kan aanbid. Psalm 50 vers 23 leer ons: die een wat danksegging as sy offerande bring, hy verheerlik God. Dawid het 'n dankbare gesindheid gehad, omdat hy gereeld oor God se weë nagedink het. Hy het dit sy hele lewe lank gedoen. Daar is 'n noue verband tussen ons gevoelens en ons gedagtes. 'n Dankbare ingesteldheid verhoed ook dat ons vreugde gesteel word. Volgens 'n artikel in die Harvard Mental Health Letter is daar 'n sterk en volgehoue verband tussen dankbaarheid en groter geluk. Dankbaarheid help mense om positiewer gevoelens te hê, goeie ondervindinge te geniet, hulle gesondheid te verbeter, probleme te hanteer en sterk verhoudings op te bou. Sterk verhoudings met mede-Christen vroue is 'n DK-strewe. Dit bied 'n geborgenheid waarbinne ons mekaar staande hou in moeilike tye. Dit skep 'n ruimte waarbinne veerkragtigheid aangemoedig word. Dit maak dit moontlik om uitdagings wat oor ons pad kom, blymoedig aan te durf. Wanneer moeilike omstandighede ons teister, kry dit ons nie onder nie. Veel eerder word ons in staat gestel om te kan terugbons, om ligvoets en kommervry in die geloof te kan leef. My wens is dat elke DK-vriendin landwyd 'n ware fees in Christus sal beleef. Mag jou feestafel met hoop en dankbaarheid gedek wees. En mag jy die liefde van ons almagtige Vader intens beleef.